Sien, jy adverteer lekker oral jou Maya Chaya, so jy is nou 'n boer ook. Vertel ons bietjie van jou nuwe wonderlike produk. Klink soos 'n miracle. Ja, ons het so ruk terug het ek nou gehoor van Chaya en die ongelooflike wonderlike gebruike van Chaya en jy weet, ek het nie geweet van dit voordat ek dit gegoogel het vir die eerste keer nie. En dit is 'n ding wat ek dink die wêreld al vir duisende jare verander het en nog steeds gaan verander. So ek het so jare gelede vir die eerste keer te hore gekom van Chaya. En ja, so ons is nou op 'n plek waar ons nou 'n room maak van die chaya en ons maak nou 'n poeier en dis letterlik die wêreld se voedsaamste plant op hierdie oomblik. Maar dis 'n absolute ongelooflike plant, veral vir veltoestande en kondisies. Just incredible. Ja, want ek sien jy praat in daai een video wat jy die volkak so afwas, jou wintershande. So jy het nie 'n produk gaan soek omdat jy wintershande het nie. Dit het net kan of toevallig gebeur en dit het jou geïnterest. Is dit hoe dit gebeur het? Ja, die plan was gewees, ek was op soek na 'n tipe van 'n naweekplekkie en ek het toe te hore gekom van hierdie plant op die stuk grond wat ek toe besoek het. En ek het nog nooit gehoor van Chaya tot op daai dag nie. So ek het dit toe gegoogel en toe kom ek agter it's just an incredible thing. So dit was nie spesifiek vir my wintershande nie. Ek het nie gaan soek vir iets vir my wintershande Bella Bella nie. Maar dis 'n ding wat ek gehoor het hoe goed dit is vir enige droë vel toestand. Eintlik basies enige velprobleem wat jy kan imagine. En ek het dit toe begin gebruik en ja, it's a miracle thing. Dit is 'n ongelooflike produk. En jy weet, as jy kyk, as jy na enige apteek toe gaan of een van die groot afdelingswinkels en jy kyk al die produkte wat beskikbaar is. Jy weet, hierdie is letterlik, as jy kyk wat sy prys is en kyk wat hy doen. Jy weet, dit is amper 'n no-brainer. Ja, maar dis R170, né? Ja, dis hy. Okay. So R170 en dan ek wil net so is dit vir iemand wat psoriasis het byvoorbeeld? Ja. So sy voordele is nogal legio. Jy weet, as jy nou kyk die navorsing, dan maak nie saak wat jou veltoestand is nie, as jy dit nou gaan Google. Enigiets van hy werk baie goed vir iets soos ekseem, psoriase, selfs 'n insekbyt. Jy weet, iemand nou dag vir my gesê as hulle was in die Kaap gewees en selfs blou blaasies. Jy weet, so sonbrand, you name it. So die navorsing toon en al die terugvoer wat ons kry, dat dis ongelooflik voordelig vir hierdie veltoestande. So ek sê is 'n natuurlike produk. It's just incredible. Nee, okay, so met ander woorde, dit klink vir my na iets wat, jy weet, koop hom een keer, het hom oral saam met jou as jy reis of, weet, as jy mamma is, hou hom altyd in jou sak. So dit klink vir my, kry hom net, jy gaan nie spyt wees vir die dag wat jy hom dalk gaan nodig het nie. Is dit iets wat vinnig expire? Jy weet, het hy 'n raklewe? Ja, ek dink maar soos enigiets anders, die ding met Chaya is die produk self het 'n baie lang rakleefte, maar natuurlik iets soos die room word gemeng met iets soos jy weet, 'n shea room wat natuurlik 'n rakleefte het. So dit gee dit 'n rakleefte. So maar al die rakleeftes word aangedui vir die verskillende batches wat vervaardig word. Okay, nee, dit is fantasties. Hoor hierso, en dan wil ek net weet nou, heeltemal 'n non-related question. Is jy bang vir slange? Want ek sien jy praat op jou een video van die donderse slange. Jy weet, is jy bang? Ja. Ja, ek dink dis die een ding van daai omgewing van die Bosveld is daar is geweldig baie slange. So as ek plaas toe gaan, dan bly ek nie eintlik die nag nie. Jy weet, ek is maar net daar vir die dag. Dan ry ek maar weer terug. So jy sou nee, ek dink ek is nie I'm not a fan. Ja. Nee, ek hoor jou. Okay, sê vir my, waar kan mense dit in jou hande kry? En Ja, so as iemand belangstel, dat waar kan hulle dit in die hande kry? Alright, so alles, al die inligting, alles vir almal wat wil weet waarvoor help dit alles. Dis op mayachaya.org. So Maya soos in die by en dan Chaya, Chaya.org. So jy sal al die inligting daar kry en jy sal beslis ook kan sien hoe jy dit in die hande kan kry. So jy bestel dit op die webwerf. Ek het ook by die restaurant by Delizioso het ek van die stok. So ek daar is ons omtrent elke week uitverkoop, dan kry ons maar nog stok. So baie mense gaan en dan eet hulle maar ietsie en dan kry hulle 'n roompie ook sommer saam. Ja, want ek sien jy terwyl hulle daar is. Want ek sien jy praat in een van jou video's ook van iemand wat reviews gegee het oor die smoothie. So vertel my van die smoothie. Is dit as jy nou nie lus is vir 'n room nie of vir wat help die smoothie? So ons het nie tans die smoothie op die restaurant se spyskaart nie, maar ons beveel vir mense aan dat hulle die poeier gebruik in 'n smoothie. So die idee is dat jy kry so 'n gelyke hoeveelheid van 'n lepel vol van die poeier in die oggend en dan meng jy dit nou in jou smoothie in of jy meng dit in jou yoghurt in of in jou pap. So dit is nou waar jy nou direk die poeier inneem. So dis 'n ongelooflike, so ek sê dis op hierdie stadium die wêreld se voedsaamste plant. Omtrent 100 keer meer as spinasie. So al die interne behoeftes wat jy nou het, soos jy weet, as daar iemand is wat sukkel met cholesterol of jy weet, net hierdie antioksidante in jou lyf wil hê, sukkel met energie, vertering, jou immuunstelsel wil boost. Dis nou waarvoor die poeier is. So dis 100% die plant se blare wat gedroog word en dan so ingeneem kan word. So daar's geweldige belangstelling in die poeier spesifiek, maar jy weet, ek sê altyd vir mense, jy weet, dit moet deel word van jou dieet. Meaning dit help nou nie jy try dit nou Maandag en dan nou weer Sondagoggend nie. Jy moet dit deel maak van jou dieet. Jy weet, en dan sal jy die voordele sien van Chaya. Die room is natuurlik nou iets wat, soos ek sê, word eers met 'n shea butter tipe van ding gemeng, 'n bietjie die blare word geïnfuse in olyfolie en dan word dit bygevoeg. Maar die poeier is 100% die blare. En dit is waarom dit so ongelooflike powerful ding is om deel van jou dieet te hê. Okay, nee, dit is great, want soos ek wat 'n auto-immuun siekte het, sal jy sê soos die poeier is goed vir iemand soos ek om my immuunstelsel op te bou? Want ek het Hashimoto's. So ek sê is dit 'n goeie So ek sê altyd vir mense, ja, sorry Leilani, sê net weer. Nee, ek sê soos ek wat Ja, ek jou onderbreek. Ja, so ek wat Hashimoto's het, sal dit byvoorbeeld vir iemand soos ek 'n goeie ding wees om te drink? So ek sê altyd vir mense, as ek nou sê het ek by in die bos was, so as maak nie saak wat fout is met jou nie. Jy Google autoimmune disease in Chaya. En dan jy weet, wat ook al die siekte is of die kwaal is en dan kyk jy wat opkom. So hierdie is nou wat immuunstelsel betref, is dit 'n ongelooflike voordelige produk. So immuunstelsel definitief, maar jy moet kyk, jy moet jou navorsing doen. Jy weet, so jy kyk autoimmune disease, jy kyk immunity, jy weet, immuunstelsel, immune system en jy sit die woord Chaya by en dan kyk jy wat kom daar uit. So the jury's out, soos die Engelsman sê, op baie van die voordele van Chaya. Die wêreld leer nou eers hoe voordelig hierdie plant is. We've only just begun. So navorsing wys byvoorbeeld ongelooflike voordele wat betref iets soos daai diabetes. Jy weet, dit gaan die volgende groot ding word wat diabetes betref. So it's just, so ek sê dit, ek het nie geglo in hierdie plant totdat ek hom self begin gebruik het en hom, jy weet, is soos gisteraand, ek en die kat was 'n ja, kyk, as jy 'n Maine Coon kat het, dan moet jy verstaan hoe groot is daai kat se pote. Jy weet, so dis is om 'n bergleeu in die huis te hê saam met jou. So die kat het my ek en die kat het gister so onder onsie gehad en hy het jy weet, hy het letterlik met daai een poot, want hulle is baie vinnig, het hy omtrent in die hand van my oopgeruk en ek het letterlik gisteraand net die chaya gebruik op my hand en vanoggend, so ek sê, so seer soos dit was gisteraand, Jy weet, ek kan letterlik sien hoe die wond toegemaak het oornag weens een aanwending van Chaya. Ongelooflik. So dit is wat dit doen. Hoorie so, maar ek moet vir jou sê, né, ek weet nie, ek glo nie jy gebruik filters nie, want jy lyk vir my goed. Ek sê ernstig, ek het actually gekom het op een van jou posts, né? Ek weet nie, is dit omdat jy hierdie goed op jou gesig sit of 'n ding? So ek gebruik nie Chaya as gesigroom nie. Ek gebruik dit grotendeels as 'n lyfroom vir areas wat ek voel droë velkondisie dit regverdig. Maar ek het nou gister met my ou vriend Henny Smit gepraat daar in Bloemfontein. Hy gebruik dit as 'n gesigroom. Jy weet, so ons het heelwat kliënte wat dit gebruik as 'n gesigroom. So ja, dankie vir die kompliment, Leilani. Ek gaan nou maar sê dit is nou maar die beligting hier so in my kantoor.